Hengeltyd, DVD-tyd. Ons gaan julle 'n bietjie daar by die huis wys hoe om regtig Koppiesdam te hengel. Ons gaan spesies hengel vandag. Ek het saam met my Dirk Grobler. Dirk is regtig 'n spesialis as dit kom by tackle en hy verstaan al die terme van tackle, of dit nou seehengel is, speeshengel is, papgooi. Dirk is baie goed met tackle. Barend Breed, almal ken vir Barend. Dankie. Die goue seun in hengel Suid-Afrika, een van die goeie ouens. En soos ek gesê het, ons gaan vandag koppies hengel, ons gaan 'n bietjie spesies hengel, Barend. Wat sê jy? Kyk, Luke, ons het vanoggend 'n bietjie gepraat, ons dink ons gaan vir die grootste spesies, maar ek dink ook ons moet vir die mense wys ons kan al die spesies vang. Ek dink hier's kleinbek, grootbek, baber en karp. Marie en 'n Marie, ja. Ja, Marie is al altyd. Julle weet, Lou is die Marie spesialist, so hy moet ons maar wys. Dirk gaan julle bietjie deur die tackle vat en ek gaan saam met julle knope doen en al die goed en ek sê, wat is julle grootste vis? Ja. Ek dink ek en Dirk sal teen die masjien hengel, Barend, so die verloder koop hoompie. Dit is so. Dit is so. So. Hou ons dop. Dis ons sien Konflex het 'n nuwe voer gekry. Ek hou daarvan om met die groen sak te vang as 'n kompetering vang met die oranje sak. Maar Loukie van der Merwe het regtig baie moeite gedoen met die nuwe voer. Ons gaan vir julle vandag regtig wys. Koppiesdam, hierdie voer lewer definitief resultate. Ek het nie eintlik 'n resep soos die ander mense om hom aan te maak nie. Ek gooi maar net water by. Nou gaan 'n bietjie water op. Ek maak my voer aan as ek kom druk met die water fisies nog daar uitloop. So al wat jy dan doen is, jy los hom so vir 30-40 minute, laat hy staan. Doen die heel eerste ding voordat jy jou stok en jou katrolle reg maak, maak jou voer aan, laat hy staan. Teen die tyd as jy begin hengel, is hy reg. Praat net gou-gou groot vis, Monster Mix is seker een van die bekendste aase vir die groot vis in Suid-Afrika. Maar jy moet besef, daar's 'n preserveermiddel by. Elke Monster Mix wat op die rak staan, het 'n preserveermiddel by. En ek het 'n triek, top tip vir julle hoe om daai preserveermiddel te neutraliseer om die beste uit my aas te kry. Soos ek vir julle vroeër gesê het, aas is seker die belangrikste ding as dit kom by visvang. Want as die vis nie jou aas eet nie, of die groot vis hou nie van jou aas nie, gaan jy nooit die kans staan om daai vis te vang nie. Die nuwe Highline produkte, sweetheid, dis 'n versoeter met so 'n spesiale bymiddel by. Dis wat hom my kleur gee. Jy sal sommer sien as jy hom skud en jy sien hom in die son. Hy lyk so kristalhelder. En dan coconut 100%. Hier is by verre die beste coconut wat nog ooit Suid-Afrikaanse mark gesien het. As jy die coconut in die winkel ruik, sal jy verstaan waarvan ek sê. Dis die regte coconut ekstrak wat gekook is en dis wat hom daai unieke kleur ook gee. So en wat die doen is hierdie neutraliseer die preserveermiddel. So as jy nie die coconut wil bysit nie, dis jou keuse, maar jy moet nog altyd die sweetheid bysit om die preserveermiddel te neutraliseer. Maar die coconut aroma, daar's nie 'n vis in Suid-Afrika wat nie reageer op die coconut nie. So al wat ek doen is, ek gooi 'n botteltjie coconut in. Gooi 'n bottel sweetheid in. Sal sien daai sweetheid is lekker dik van die konsentrasie van die suiker. Meng jou voer ordentlik deur. Los hy emmer, weet jy wat, as jy hom 'n dag kan los nog beter, maar na so 2 ure maak hy emmer oop, ruik daai aas en proe daai aas en jy sal die verskil dadelik sien.
competitiesiekie vang, ek teen Dirk en Loukie. Of ek teen Dirk en Loukie. Ek het besluit, ek gaan in my kortstokkie, my Suppressa uithaal, sy tribal. So ek gaan een stok baie nader hengel as die ander een. Net om te kyk as ek al die species gevang kan kry. Ek hou baie daarvan om met plain floats te hengel. Hier is die Coniflex series plain geel. Ek sit net een aan. Druk hom bo in die bol in. Ek hou daarvan om in die oggende net met floats te begin voordat ek 'n backing aansit. So gaan die onderhoek presies dieselfde doen. Plain geel float. Ek gaan hom ook. Ek druk hom ook altyd steeltjie terug. Dit gee altyd net die vis bietjie langer om by jou asie uit te kom as hy op jou voer eet. En dit help ook baie keer vir groter vis. Dan wil ek praat oor Peri Peri Plus, die nuwe Highline reeks. Ek het lang gewag vir hierdie dip om die lig te sien. Ons vang al 'n geruime tyd met hom, maar weet julle wat? Die ding werk en hy gaan nou beskikbaar wees vir julle. Saam met hom gaan ek die Signature Series se Lodewyk gooi, die Lotie. Dit Peri Peri Plus, Lodewyk. Altyd baie goed in enige dam, veral in damme waar die water so bietjie vuiler is. Dis almal weet, ek is regtig nie bang om konsentrate op my voerbol te sit nie. So ek maak die een kant van die bol lekker toe met die Peri Peri Plus. En die ander kant die Lodewyk. Vryf hom lekker so die mekaar laat hy meng. Nou, op ons is kry die eerste een. Altyd lekker as jy naby hengel om dit met 'n klein setup te doen. So gebruik jy die DL4000. Weet alles is lig in jou hand. As jy kompeterend hengel en jy begin daai 70, 80, 90 vis 'n dag vang, moet jy regtig 'n setup kry wat vir jou lig is. En ek gebruik ook 7 pond lyn, dan kan jy daai vis net bietjie vinniger boelie kant toe. Wat ek ook nou gaan doen as ek my eerste byt kry, gaan ek hom net in hierdie staalklipie inklip en dan gaan ek heeltyd op dieselfde plek hengel om my vis te trek na my voerkop. En hopelik vandag vang ek 'n klomp jonk visies met hierdie stok. En met my 13 glo ek gaan 'n paar groter vis vang. Met my langer stok gaan ek nie op 'n inhaak hengel nie, omdat ek wil kyk as ek 'n groter vis kan vang, wil ek nie klomp vis na my voerkol toe trek nie. So ek gaan hierdie tribal, ek vang met die TX7, ek gaan hom so hard gooi as wat ek kan met 'n 1.5 en weet ek gaan regtig nie eens in 'n lyn gooi vir dieselfde plekkie heeltyd nie, gaan hom rond en bond gooi en kyk as ek nie na groter karp uit die dam uit kan krap nie. Een bietjie heeltemal iets anders te probeer, gaan Loukie Lewie se Signature Series se almond pit haak en kyk as ek nie 'n groter vis kan vang met daai Highline se Peri Peri Plus. Wat ek ook altyd doen, ek haal my twee pitte uit en dan byt ek net die bokant van die pytjie af. Want dit is definitief as daar net meer reuk uit die pit uitkom as jy daai bokant afbreek. Julle wys dan doen ek weer dieselfde. Ek sit die pit in die onderkant by die sagte vleisie deur. Dan vat ek hom op my hoek se punt. Druk kom steeltjie heel eerste in. Julle sal ook sien ek druk altyd die pitte bo aan die bol. Die rede daarvoor is die gewig, of kan ek sê daai 1.5 gewiggie wat ek het, sy gewig lê onder. So wat gebeur is as jy jou pitte bo in die bol druk, die oomblik as hy in die water gaan lê, dan gaan lê hy so. As jy jou pitte onder ingedruk het, dan sal baie groot moontlikheid dat die gewig jou pitte gaan vasdruk. So ja, dis hoekom die rede hoekom ons hulle altyd maar bo indruk.
soos ek weer gesê het, weet jy wat, ek is baie dankbaar, hy gaan mark toe, wat ek doen met die peri-peri plas, ek vlat my bal. Koppies dame is een van die dame, hulle hou van baie concentrate, so ek rol hom lekker dik in daar. En saam met hom, die signature series, chop chop, is een pijnappel. Hy werk baie, baie goed saam met die peri-peri. So ja, ons gaan hom gooi. Hy loukie het net sy stok ingegooi so skelm terwyl ons hom eers gesien het en ek dink hy klaar die eerste byt. Die gevaarlikste aas wat jy in die oggend kan kry is verseker mure. Kyk, almal weet hoe reismure werk. Dis 'n aas wat baie lank weggesteek is. En in die oggend as jy reismure gooi, gaan jy altyd 'n byt kry. Daar's altyd babers of karps of geelvis wat besig is om te jag. Wat ek doen is ek vat daai reismure, ek ry hele hoop op die hoek. En dan smeer ek die white of ek sal 'n klein voerbolletjie opsit net om die konsentrate dra van die Highland catfish. En wat dit doen, jy sal sommer sien as jy hom gegooi het, hy maak so oliekol. Hier is 'n klein babertjie. Maar julle weet, ek en Dirk is teenbarend en ek gaan nou 'n baie lang baber vang om net daai oompie in die sakkie te kry. Tackle gewys. Ek hengel met die Conoflex produkte. Ooi, het 'n vinnetjie gekry. Ultraflex 12 voet stok, is lekker sag. O, die vis het nou besluit, hy gaan nou 'n bietjie omdraai. Maar is nog steeds 'n klein visie vir wat in koppies aangaan. Julle wat geniet julle hengel, kom koppies toe, gooi 'n baberstok, gooi karpstokke, doen moeite. Ek gaan nou vis fillets vat en catfish op hulle smeer en gooi. En hier's baie babers in koppies dan, en ek weet almal is nie lief vir die babers nie, maar weet julle wat? Dit is so lekker vir die kinders as hulle groot baber vang met 'n lekker fight. Min visse in varswater wat ek trots so lekker kan trek soos 'n baber. As ek kyk hierdie babertjie, trek hy vir loukie rond. Gaan julle nou 'n geveg van nou sien as hy een van daai groter outjies aan die lyn. Maar ek moet ook sê, Lou is ook daarom nou nie 'n baby, baby. Hey, hey. En die aaspan is voor. Ja. Soos julle kan sien, Louk het net sy aas wat baie lank weggesteek het. Baie mense doen die moeite om dit op te tel. Hulle vlieg net so 1 of 2 keer 'n jaar. Doen die moeite as jy sien hulle vlieg, gaan tel hulle op, vries hulle. Jy is verseker om altyd 'n vis te vang, soos Loukie sê, spesifiek daai catfish wat hy uitgebring het, as jy 'n bolletjie aansit en jy sit daai konsentraat by dit, gaan jy verseker wees om bietjie groter babers te vang. Loukie gaan julle bys hierdie dag. Baie mense sê, hoe vang 'n mens daai groot babers? Dit is nie eintlik moeilik nie. As jy die regte ding doen, gaan jy hom vang.
Ja, hier is die eerste een. Zeker zo'n 2 kilogram. Glad nie een slechte begin nie. Maar hulle sê stadig maar zeker wen ek die beker. So, ons gee hulle hierdie een vir 'n begin. Ek sien nou Lou gaan vir die groter vis. Ek gaan maar probeer gaan vir die spesies. Een stokkie bietjie nader, een bietjie verder. Kyk of ek marries kan vang. Ek voel 'n bolletjie gemaak, bietjie wit deegie op. Die kombinasie wat ek gaan gebruik is Fire Plus van Highline. Popeye Plus. So in daai kombinasietjie gooi en kyk of ek 'n paar mannetjies kan intrek gou. Ek het hom nou so op 60 meter gegooi en ek klip hom in dat ek hy visie so'n mooi voerplikkie kan maak. Vir bykie verder hengel, baie ouens, ek denk hulle verstaan regtig die verder hengel nie. Die gewig maak ons baie groter en die bolletjie maak ons baie kleiner en die rede daarvoor is dat jy nou gewig gooi en so min weerstand as moontlik het. Maar jy, as jy lig hengel, hengel jy baie groot bol met 'n kleiner sinker om meer voer op 'n afstand te kry. Maar wat ons nou probeer doen is, ons sien die vis baie verder wys. So wat ons gaan doen is, sit 'n kleiner bol op 'n groter gewig en ek maak my altyd seker dat die bolletjie vir my so aerodynamies as moontlik is. Nou, amandelpit opsit. Net die amandelpit gehak. Maak altyd seker, die hoekse punt is oop, want die hoekse punt moet die werk doen. Kom terug in die bol. Op die ander hoek net 'n klein julle harde float. Maak weer seker. Hoekse punt is oop, baie belangrik. Ek kom terug in die bol. Dan maak ek seker dat alles mooi sit. Grenadella twist. Net vir die soetheid. En dan ons nuwe speelding. Highline Peri Peri Plus. Dit wat nog baie langsam met my kom. Ek gooi hom maar. Die bolletjie Japan toe gooi. Het gou vinnig gesels oor die stok wat ek vashou. Dit is 'n prototipe 3 stuk 14 voet stuk stok wat uit en uit gemaak is vir casting. Ouens van Finland het ons het die
die aanwijzingen deurgegee, hulle het om vir ons aan mekaar gesit. Hierdie stok is letterlijk 4 of 5 dagen in die land. En soos ek sê, is 'n prototype. Ons begin hulle nou te toets. En as ons vind dat hierdie stok die mark maak, sal ons julle vinnig laat weet. Ek is opgewonde om hierdie stok te gooi, want dit is nou regtig 'n casting stok. Energie in die stok, ek dink die dag gaan ons dalk julle nog so 1 of 2 goeie wys. Soos ek sê, dis uit en uit 'n 14 voet casting stok. Vir omstandighede waar die vis verder is en jy 'n ekstra afstand nodig het, is dit die stok om na te kyk. So begin ek 'n sliding reed fly stropie op met 'n WMC 7102 hoekie, die size 8. Dit is baie lekker skerp. Ek nou gaan gooi net 'n floutietjie, so ek druk hom in die bol in. Net 'n plain geel floutie op elke hoekie. Ek wil nou wys wat 'n kombinasie ek hier opsit. Wat ek hier gaan gooi is Bumblebee. Bumblebee is ons heuning. Tappie wat nou in die highline uit is. Ons streepie gooi dan saam met peri-peri plas wat 'n kloof en halkie olie is. Ook in die highline reeks. Kom kyk of hy vals 'n paar vissies kan aanbring. Let the games begin. Elke jaar kom 'n nuwe konsentrate uit en vervang ander konsentrate. By Cornflakes Kaap het ons so 6 maande terug het ons 'n klomp konsentrate van die mark afhaal en ons het dit weer vervang met nuwe tegnologie, beter konsentrate, hoër gere en weet jy wat, ondervinding in hengel het ons 'n klomp goedjies geleer van konsentrate. So dis hoekom ons 'n vertroue het in 'n klomp gere wat ons bymekaar sit en op die einde van die dag die resultate van die produk. Ons top hengelaars Barend Breed en LC van der Westhuizen is by verre die top ouens in hierdie land op die stadium en is omdat hulle kwaliteit konsentrate gebruik. Daar is 'n nuwe reeks wat uitkom, Highline. Julle sal hulle in die winkel sien, 16 gere. Dis 'n helfte-helfte spesie papgooi georiënteerd, bietjie groter vis, bietjie meer vir die kompeterende ou en ons sal julle stelselmatig oor die volgende 2 of 3 maande deur elke konsentraat vat dat julle presies verstaan hoekom die konsentrate die lig gesien het en wat die eienskappe van elke konsentraat is. Nou gaan Dirk julle gou-gou vertel van lyndiktes, dis ook 'n belangrike aspek. Deur die strop vat, Barend gaan bietjie met julle aas en voer gesels. Maar kom ons gaan net gou-gou terug na die konsentrate toe. En as daar een konsentraat is wat uitstaan in die Highline reeks, is dit Peri Peri Plus. Mense, gaan in die winkel en ruik die produk, voel die produk en jy sal regtig sien waarvan ons praat.
Dis 'n baby. Eerste een, eerste karpie. Ons gaan hom nou transformeer in 'n groot baba. Stok in 5 minute gelê nie. Bumblebee en Peri Peri Plus. Doen die job, baie lyn. Het so 'n nuwe dingetjie in die mark nou, is 'n kikker. Jy kry hom in klomp verskillende gere, almal ken die Raptor, so ek gaan hom nou gou gooi. Wat lekker is van die kikker is 'n deegie, maar hy float. Dit's 'n baie unieke ding en ek glo dis die eerste een wat in die mark is. Veral as jy begin tempo hengel, is dit verskriklik belangrik om 'n aasie te hê wat jy baie maklik aan die hoek kan haak. So ek gaan hom net weer so terugdruk in die bol. Almal ken, soos ek sê, ken die Raptor, die banana reek. Ek het nou die plain floats aangehad, maar ek gaan net gou hierdie kikker gooi. Kyk as ek nie 'n bietjie groter karpie kan vang nie. Gaan weer gaan met Highline se Peri Peri Plus. En soos ons nou gesien het, of gesê het, hulle gesien almal gooi baie konsentraat. Het koppies daarmee vir regtig nie bang te wees om die dips op te sit nie. Saam met hom, omdat ek die Raptor kikkers op het en ek die geel Raptor sprei aan die ander kant van die bol spuit om dit lekker invryf. Ja, en ek glo hierdie kombinasie gaan nou weer vanaand ons 'n vis gee. Kom damp toe. Alhoewel ek 'n kompeterende hengelaar, as die dag as 'n mens die geleentheid kry om net bietjie social saam met jou vriende te wees, maak die beste van die dag wat jy het. Gooi 'n langstok, gooi 'n kortstok, gooi 'n barberstok. Kom geniet hierdie dag saam met vriende. Weet, visvang is altyd lekker. Ek het nou daai jong karpie gevang. Was my eerste byt toe daai polisieman beweeg. Is ek in my hart bly. So weet julle wat, skoolvakansie is op ons. Bring julle kinders en kom geniet net die dag hier langs die dam. Loukie gesê het, ek gaan 'n bietjie praat oor voer. Heel eerste, ek het 'n baie belangrike ding geleer in kompeterende hengel toe ek vir Loukie ontmoet het. Hy gebruik altyd die voorbeeld, weet julle wat, as daar 10 beeste op 'n rugbyveld is, hoe kry jy daai 10 beeste op die middellyn? Daar's regtig net een manier, jy moet klomp voer op een plek neersit. Julle almal weet as jy 'n beeslek uitsit, kom al daai beeste, hulle kan dit ruik en hulle weet waar dit is en dan konsentreer jy daai klomp beeste op een plek. En visse werk dieselfde. Hulle swem altyd in skole rond, so as jy daai skool kan trap voor jou deur akkurate hengel en die regte voer, het jy altyd die voordeel boor die ander hengelaar. Ons het twee voere, die groen sak en die oranje sak. Die oranje sak is bietjie meer vir die kompeterende hengelaar, want daar's bietjie grys in wat jou vis langer op jou kol hou, bietjie kleiner vis, maar as jy net social vir die dag gaan en jy gaan bietjie uit om te hengel, jy wil bietjie 'n groter vis vang, is die groen sak net so goed. Hy het nie daai grys wat agterbly nie, is 'n skoon popcorn voer.
sy reek is reg, hy het meer as voldoende. Dan wil ek praat, weet, hoe kaas speel 'n baie goede rol. Ons het by die Konneflex 'n nuwe reeks deegies uitgebring. Weet, nie almal het die tyd om op 'n Vrydagmiddag na werk by die huis te kom en sy eie deegie te maak. Dis hoekom ons by Konneflex besluit het, weet jy wat, ons gaan vir julle hele reeks van plain, al die gere, Raptor, al die bekende gere vir julle in die rak sit. Jy kan net Vrydag as jy by die hengelwinkel stop, kry jou deegie wat klaar reg is. Hy vang vis, ons het vandag getoets hier by Koppiesdam, dit werk. En dan 'n ding waaroor ek baie baie excited is die kiekers. Ek het vandag 'n regtig 'n klomp vis gevang met hierdie kiekers. Dit is soos 'n deegie, maar hulle het hom so geformuleer dat hy kan dryf. So wat wil jy meer? As jy op die onderste hoeke deegie sit en op jou boonste hoeke kieker wat dryf, dan weet jy, kan ek sê jy cover al twee afdelings van as die vis wil bietjie in die lug eet, het jy 'n kieker op. As hy op die grond eet op jou voer, het jy 'n deegie aan. En nog 'n baie ding, 'n belangrike ding is ons nuwe stiekies. Baie mense het hom al gekoop. Ons het baie goeie terugvoer gekry oor die stiekies. Die stiekies is ook 'n hoekbyt, maar 'n bottombyt. So as jy nie die deegie het nie en jy het die kieker, kan jy die kieker ondersit. Hy gaan lê op die bodem vir die vis wat op die grond eet. Sit jou kieker bo wat dryf, weet julle wat? Dis is Loukie nou genoem het. Ons by Konneflex brand sit regtig baie moeite in om die beste produk vir die mense in die rakke te sit. So ek het gesê nie almal het die tyd nie. Ons het die strop, ons het die lyn. Ons maak dit eintlik vir julle net baie meer gemakliker om dan toe te kom en nog steeds baie goeie resultate te hê. Verder gegooi. Dit is nog steeds nie 'n baie groot vis nie. Maar weet hulle wat, dit is daarom die eerste vis wat daar agter gebyt het. Kyk, omdat Koppiesdam so baie deur, kan ek sê die publieke hengelaars hengel word, kan jy nooit 'n fout maak om met 'n pit te hengel nie. Maar ek het nou weer 'n vis gevang met baie kiekers op my korter stok ook, so as hierdie nie 'n baie mooi vis is nie, dink ek gaan ek een pit bo sit met 'n kieker onder, net laat my asie bietjie in die lug optel. Nou gaan ons kyk van daar. Maar ja, as ek hierdie een uithaal, denk ek hierdie karretjie gaan bietjie groter wees as daai babertjie wat Loukie nou gevang het. Bring die boot. Loukie sê nou na die agterkant, ek het nie 'n penmat wat vir my skep nie, maar hy het vergeet ek het vanoggend syne gaan skep. Maar Loukie sê altyd, what will you do to win, whatever it takes. Weer eens, ek het daai bol gevlat met daai peri-peri plas, saam met daai chop-chop. Weet jy, daai is altyd maar 'n dodelike kombinasie. En daai peri-peri plas, omdat hy 'n baie hoë naalkie olie in het. Jy sal hom ryk as jy hom oopmaak. Werk dit definitief vir daai bietjie beter vis. So ek glo en hoop Koppiesdam gaan ons bederf vandag. Thank you.
die mooie barend. Dus, baby, ik denk ek haal die barber van jou uit. Nee, mijn barber was al so'n bietjie langer as hier. Maar weet je wat is die eerste mooie karpie? Wel dan, ons weet dit nog 1 miljoen van hulle. Maar nog niet aan die mond er nie. Dat is nog vroeg, so. Moet om upgrade. Uiteindelik een byt gekry wat die moeite werd voel en proe en lyk en polisman wat net bly loop en tot jy by hom kom en weet jy wat, dis hoekom ons vis vang. Dus so ek gesê het, koppies het verskriklik baie babers en jag al die visse. Dus jy kan karpstokke gooi, babersstokke gooi, marries hengel en dis hoekom ons vis vang, weet jy wat, ons wil net 'n byt kry en happy wees. Ek vang hierdie babers op 'n Ultraflex 12, wat regtig 'n ligte stok is, 'n baie sagte stok. En dan vang ek met 'n Baitfeeder Extreme, 'n Conoflex Baitfeeder Extreme. Dis een van die goedkoopste katrolle wat ons in ons arsenaal het. En ek wil net vandag wys, jy het nie altyd die duurste nodig. En ek weet die jong manne wat wil vis vang het nie altyd daai geld nie. Die tackle is reg. Gebruik die regte lyn, is baie, die lyn maak baie saak, want weet jy wat, haai abrasion is so geformuleer, is een sterk lyn, ek hengel maar met 'n 7 pond, ek sal ook nie aanraai dat jy met 'n 7 pond aan groot babers kom hengel nie, tensy jy vertroud is met wat jy doen, maar die remsysteem, die babers kan nooit die lyn breek as jou remsysteem reg is nie, en dis die heel belangrikste ding. Sorg dat alles reg is, as jy die vis, jy het alles reg gedoen om die vis aan te kry, dan moet ons hom uitkry. Hoop Barend sal skep. Penmaat kan vir jou skep. Kyk, Dirk is my penna, hy gaan skep. Hy is een monster, nie? Maar ek denk hy is groter as Barend se kap. Ja, nee, hy mooi sagte drek. Die Ultraflex stok, baie sagte stok. Ek geniet die sagte stokke, want ek sê altyd vir die mense, die stok se buig maak die vis moeg. Want harde stok is baie goed vir kaast, maar die sagte stok is goed vir fight. Wat ek altyd probeer doen is, as ek hierdie groter babers vang, hengel 'n bietjie langer leader. As jy raak vis op die leader kry, dan kan jy hom hard beklei, maar nou kan jy hom nie hard beklei nie, want jy is op 'n dun lyn. Jy is weg van die hiervan.
kwaad. Weet jullie wat, dit is ook ons vis probleem. Vis aan te krijgen, om je tackle te kunnen gebruiken. Je staat niet te fight met die vis en te worry of je hem gaan uitkrijgen, want dit is elke hengelaar zijn eerste ding wat hij in zijn kop denkt. Als hij een groot vis aan het, ga ik alles recht doen om die vis uit te krijgen. Weet je wat, je hebt alles recht gedaan. Geniet die fight. Geniet dat je hier zo kan wees. Ik denk dat het is een monster nie. Maar die probleem, die tackle wat ik aan het, is redelijk lig. En met enige tackle kun je ook niet zoveel druk op je vis zet. Ik proef een wimpie aankom. Dit is ons jong visie. Hey bro, ek moet vermoed. Anju Japan! En daar sy. Ek sê nog steeds, dit is nie een monster nie. Maar weet je wat, dit is een welkome baber. Ik denk hy is dan so dubbeld Barend se karp. En als ik nou vir Barend goeie hengel advies vandag kan gee, draai die babers vang, want hy gaan nie vandag met die karp kan wen nie. Ek gaan so 'n bietjie die lyn saam met julle doen. Eerstens het ek die high abrasion high vis, die 7 pond, die old faithful, dit gaan nie kompeteer nie, hengelaars hengel daarmee. Dan het ons extreme abrasion, die neon lime, 7 pond, redelike nieuwe lyn op die mark. Dan het ons die Safex, baie min mense ken die Safex, dit is die Safex Advanced, dit is die high vis. En die verskil tussen die lyne is maar die diameter. Op jou gewone high vis, wat allemaal ken, is een .21, dan jou extreme abrasion is een .20, dan op jou advanced is een .18. Nou al wat dit vir my sê is, jou dinne lijn gaan bykie verder gooi. Al wat die verskil maak van die advanced teenoor die high abrasion lijne is wat hulle noem precision winding, dit is een groter spoel. So hulle kan hom mooi oppoint dat hy nie memory het nie, hulle kan sien hy is mooi reg uit. Ek wil nou bykie met hierdie twee deegies vang. Ons het ready-made deegies wat ons nou in die marking gaan indruk. Weet jy wat, gaan maak om oop in die winkel, dat het nie seel onder die sodra hem oop rykom en die reeks sal van self praat. Ek het sien, ek het nou my eerste marie gevang, so ek gaan nou bykie oorgaan na deegies toe. Ek het ek en Loukie praat nou, ons het al nou al een rikkie in die son gelos en die tekstuur van die deegie gaan rarig nie af nie. So ja, gaan ons om my gou gee. Kyk as ons nie hierdie maries aan die gang kry. Wat lekker is van die deeg, jy kan hom altyd saam met die floutie as die backing hengel, of jy kan hom net so op die hoekie self hengel. Ek gaan ook vir die vis een bykie verskynenheid gee, so ek het die jening deegie onder gesit, en omdat die raptor vir my so goed werk, gaan ek net die raptor deegie bo sit en dan. Kyk ons maar waarvoor is die vis lus. Ek hou ook baie van die kleer, hier is een rarige helder wit kleer. Ja. As het kom by spoedhengel, of selfs as jou kinders is, is het baie van een gervulle om net met twee deegies te hengel. Jy geef hulle elke en hulle deegiek in die hand, dat hulle dit self opzet. En soos ek sê, hengel gemakkelijk. Gaan weer met dieselfde concentraat gaan, peri-peri plas. Ek kan sê ek het my borrelkie al amper leeg gevang. Baie lief vir daai ding. En dan saam met hom weer die raptor sprei. En ek wil gaan een bykie vanaf gereed op hierdie deegies.
14 voet stok, die prototype wat ook van Finland afgekry het om hier te hengel. Die bol wat ek gegooi het, A1 en Peri Peri Plus, pit in die, terug in die bol, float op die ander hoek, en ek het om rechtig so ver as moontlik gegooi as wat ek, as ek moontlik kan. Moet sê die wind is van achter, so dit het ook dan bykie beter gemaakt, en dit voel na vir my die eerste stewige vis karp gewys wat ek aan het. As is baas, soos julle allemaal weet, en ek sê altyd vir die mense, concentreer eers op die kwaliteit as wat jy insit, en dan die strop, want as die twee producte nie effectief is nie, kan jy die beste stok in controle, as jy nie die buik ken en nie beteken het niks, en so, dis wat ek altyd vir jou sê, concentreer hard op jou aas, want dis wat die vis moet eet, en dan die strop, as jou strop effectief is, jou hoeke skerp is, kwaliteit hoeke, kwaliteit lijn, en as jy die buik kry, gaan nou daar vanaf concentreer om uit te kry, maar, dis baie belangrik dat jou aas effectief is. Dis ons skepnette. So lig ek vanaand hier deurwerk terwyl Loukie hier die vis inbring. Uit 'n rubber net, baie lig. Kan hom onder jou arm sit terwyl jy die vis fight. Hy het 'n verstelbare handle. Regtig 'n goeie net, jou hoekie sit nie vas aan die materiaal nie. Ons het seker vier modelle in ons nette. Kry hom te stainless steel handle. Hierdie is nou die enetjie wat ek die meeste like, die aluminium handle, baie lig. En dit is wat jy nodig het om hierdie visies te lig. En hy gaan nou die wenvis skep. Bring die boot. Baby. Wat 'n wonder. Oh, nog hier die wenvis nie. Maar hy het gevaai soos 'n groot, hy is daar naby Barend. Maar dat is nog steeds een mooi karp. Dat is hy. Ons gaan julle gou een beetje deurvat, deur tackle, deur aas, deur aanbieding, deur strop. So een of twee knope. En soos ek gesê het, kwaliteit aas, gaan altyd kwaliteit vis vang. Hy sê hierdie Loukie is soos Chuck Norris, hy verloor net nie. Weer die twee kikkers op, soos ek nou gesê het. Ons het volgende sê, ons wil een paar species gevang kry. Ons het nou die kleinbek. Loukie het een paar babers, waarvan die een mooi is. Ons het nou een paar mooie karpies, tot so met die 2 kg. En hier het ek nou die eerste marie aan, so. Die kikker is rarig veelzijdende aas, want ek het nou al een kleinbek geef als karpies. En nou, hier is my eerste moddervis. Dit is Loukie volgend gesê, weet jy wat Koppiesdam is? Een van die damme wat rarig baie species het. Ek het hierdie wee uit. Ek gee altyd een van die lekkerste gevegte wat daar is. Ek hou baie van hulle. Dankbaarheid uitgekom.
Koppiesdam. En hulle is hier die beespan, 3 species teen 2. Cheers. Konneflings Kaapse toevoegings is die klaargemaakte stroppe, weet jy wat, klaargemaakte stroppe, dis, en ek sê dit op die beste moontlike manier, as jy nie tyd het of te lei is om stroppe te maak nie, dan koop jy vir jou klaargemaakte stroppe, maar dit is baie belangrik, jy moet weet, hierdie stroppe word op groot maat gemaakt, en is precies uitgemeet, gemaakt en alles, die knope en alles, probeer ons precies recht doen. As ek vir julle vandag een top tip kan gee, haal die strop uit die sakje uit, haak die twee hoeken uit mekaar, trek die strop, en kyk dat alles reg is, en wat jy ook dan sommer doen is, jy haal al die memory lijn uit, al die strop, hoe ook lijne leer reg uit, alles is reg, en jy het jou strop getoets vir die eerste cast. Die aspan het my hierdie rond, maar weet julle maar die dag is nog nie voorbij nie. My stok het nou gebyt, so hoopelik het ek 'n groter een daar. Ja, terwyl Lucie vir julle 'n bietjie tackle talk gegee, daar het ek maar sy stok oorgeneem. Lyk my nou hier so in die pouncies met die grootste karpie. Dirk, het jy al besluit wat jy by die hoompie gaan bestel? So nie, hulle raak so klein bietjie groter, weet jy wat, en het lyk vir my, dis die afstand ding, soos ek gesê, die nuwe prototype 14 voetstok, gooi regtig 'n bol ver in, en wat ons sal doen, is ons sal bietjie op 'n volgende geleentheid net die stok gooi en 'n line mate opsit, en die ouwens, 4 of 5 verskillende ouwens kan om die stok te gooi, en te kyk wat die stok regtig doen, en die stok is baie lig, baie energie, uit en uit, Suid-Afrikaanse omstandighede. So, mooi visie. Wat doen, man? En hy was bezig om te praat dat toevang kom hier so op die lauwse stok, hier so op die, van die Konneflex Ultraflex 12 voet en ons CBE 400 katrolletjie. Sewe pond lijn, so dis din lijn. Maak jy stop, is dit spa aan, of wat dit sy? Kijk. Dat is wat ek gedoen het, hier so ek het klein kopje aangesit. Een van my beespan maatse se kopies. Is 'n bietjie catfish daar opgesit, hy is lekker rooi, babas geniet om. Die Konneflex katrolletjie doen definitief die werk. Die stok speel, en dit is wat Lou gesê het, hierdie stok is baie slap, maar dit gaan nie oor die styfheid van die stok nie, die vis maak homself moeg deur die aksie van die stok.
En vir die prijsklas is dit definitief die moeite werd. Hy kom mooi in. Barend, bring die boot! Kijk, ek stap nou hier nader as die beest van, maar kijk, ek weet wanneer is een geveg voorbij. So ek gaan maar hierdie vis skep. Het sal my duties betaal vandag. Het sal lekker oompie. Ek dink Dirk proe al die steek. Maar weet julle wat, dis ook om mens Koppies Dam toe kom. Jy het altyd die geleentheid om enige spesie te vang. Sy het nou een moddervisie gevang, sy kop gegooi, om lekker geflat met die catfish van die highline reeks. En ja, dis ook om mense na toe kom. Ligte gery. Dis Lou nou gesê, weet nie almal, moet dit nie doen as jy raai, want as jy raai 20 kg baber gaan uit, daar is altyd die moontlikheid dat jy moet gaan uitkry, maar dan gaan jy bietjie lang staan. En ek dink Dirk het regtig 'n baie mooi hier nie aan. Ek hoop regtig hy kom uit. Happy days vir die aaspad. Volgende keer is my beurt. En hy het net 'n bietjie woema gekry. Hier kan hoor hy katrolletjie se drag system. Nee, hy is ordentlik, papa. Hy is nou onder ons lyn en ons hoef nou net nie ons vat die beespan se lyne op aan die haai kant nie. Maar regtig waar hierdie stok en katrol kombinatie werk net so goed. Dis die Ultrafix Coneflex die 12 voet met die CBE 400 katrolletjie. Jy het nou gehoor haarklip hierdie ding as hy hom vasvat. Wat baie lekker is van hierdie double X lyn is die high visibility wat hy het. So ongeag wat se kant of wat se rigting hierdie barber frame kan 'n mens hom daarom altyd dop hou. Ja, weet julle wat, daar die double X lyn het geen bekendstelling nodig nie. 'N baie sterk lyn vir 7 pond. En ons kompeterende manne verkies om maar bo enige ander lyn. Kan jy soos gesê, double X is daar nie. Ons is daar nie 'n beter lyn op hierdie stadium nie. Dis extreme abrasion. Nou gaan hy weer, hierdie mannetjie wil nog nie inkom nie. Hy is bietjie kwaad. Ek hoor hy drag system. Moet sê Dirk, hierdie Coneflex katrolletjie se drag system is fantasties. En jy gaan hom hoor. Waarom toe die ouens wat so langs die vuur lê en slaap, jy gaan wakker word. Nee, ons gaan vol vang. Maar ons moet sê Koppies Dam met lekker snorre. Ons het al 'n paar gekry vandag. Kijk, ek weet nie baie goed nie Dirk, maar ek weet een ding, as ek hierdie ding geskep het, gaan ek betaal. Mixed grill, papie. Nee, ons vat ons my boerewors en steek in al. En dis wel rarig wat lekker is van hierdie stokkie hy. So baie bygenoem. En so baie speling, hy mag die vis boek. En op hierdie stadium lyk het of hy ons gaan bietjie boek. Koppies Dam is soos Rocky. Hulle gee net nie op nie. Hy gaan fight tot die laaste. Hulle is die oë toe geslaan. Ek moet sê ek is baie impressed met hierdie stok en katrol. Weet julle wat waarde vir geld? Mens gaan nou in die Desember tyd in.
wat mannen een beetje geld spandeer op visgerei. Gaan kijk naar die stok, voel hem, kijk specifiek naar die katrolliekie. Hy het een bytrunner, hy het een vrandrek. En soos julle nou gehoor, die radsysteem is fantastisch. Waarde vir geld, weet julle wat definitief die moeite werd. Baie nabij. Nou kijk, Baren staan recht daar. Soos wat ek gesê het, hierdie cat, die catfish dippie. Hier hy koppiekie so oor hem gegooi. Hy snor so elke nou en dan. Lyk nou 'n mooietjie waarin. Hey. Daai is 'n papi. Maar ek beteken net een ding. Ek gaan moet betaal. £7 lyn. Double X. Godfus! Dit is die resultate, kom ek wys julle net gou-gou. Ons Conoflex stokkie, die Ultraflex 12 voet, met die CBE 400. Ok, £7 lyn. £7 lyn, maar die kop, catfish op die koppie gegooi. Kyk net die koppies, baber, papa. Dis waarvoor ons gekom het. So. Allemaal staan. Goed. Nice. Well done. Aspan. Hey na. Dat is hy. Dit is die einde van ons dag. En soos ons beloof het, het die Aspan die B-span geklop. En weet je wat, ek en Dirk was gelukkig om een paar groot babers aan te kry, alhoewel Barend een paar baie mooie karps gevang het om weer sy stelsel te hengel en op die kool heel te hengel. Ons het ook karps gevang, maar die stelsel wat Barend gebruik het, het net uitgestaan, want het die kool heel tyd gegooi en nader aan die groter visse begin vang heel tyd en waar ons rond gegooi het en gesukkel het om die visse reg aan die gang te kry. Maar weet julle wat, 'n wen is 'n wen. Dirk, dankie, dit is soet is die oorwinning. Dankie man. Barend, producte gewys, weet julle wat, ons het julle paar producte gewys vandag en nuwe producte wat visvang. Hierdie is deel 1 van die Highline DVD reeks. Ons gaan soos ons gaan ons dit heeltyd bou na groter vis toe. Soos die seisoene verander, ons gaan hierdie jaar regtig baie travel en 'n klomp visse jag wat mense sukkel om te vang om julle by die huis te help om daai visse ook te vang.
ons wil lekker visvang, soos julle wil lekker visvang. Waar en wat het vir jou vandag uitgestaan? Kijk, ek moet sê, luister, as jy nou gesê het, weet jy, daai Peri Peri Plas is al een rukkie na my hart en jy weet. En weet jy wat, ek is so blij daarin gaan raak toe vir julle ook, om hierdie pret te hê wat ons vandag langs Koffiesdam gehad het. En ek glo in my hart, daai Peri Peri gaan Suid-Afrika met 'n storm vat, maak nie saak waar jy vang nie. Peri Peri is definitief die basis waarmee jy moet begin. Vandaar kan jy net enige highline bysit en ek glo, resultate sal vanself kom. Ja, my hoogtepunt is ek het 'n baber gevang op 'n entry level stocking katrol. Dit is nie ons duurste stocking katrolle op die mark nie, maar dit bewys net weer dat daai stocking katrol wel 'n groot baber kan vang. Ons gaan 'n special uitgooi op die stocking en katrolle van Conoflex vir December, om weet jy wat, koop vir jou kind vir 'n Kersgeskenk. Dit is regtig 'n kwaliteit product en teen 'n baie goeie prys. En soos ons gesê het, kyk uit vir ons nuwe produkte, Highline Peri Peri Plus. Ek dink dit gaan regtig die visvang wêreld met 'n storm vat. Maar ons is nie klaar nie. Kyk hier na die hele DVD klaar, daar's 'n bonus klip wat kom. Eerst een snor op een prop. Een schot is niet uitgevallen. De babbelglas hier, dit is een mooie. Dit is een on. Ja, dat is een on. Een voltrick hierin. Ja, die uitlet is hier. Een voltrick hierin. Dit is waar voor ons gekom het. Elsie is een pa op die prop. Kijk naar die Billy. Well done, Wim. Monster. Sharp 15. Yes, dit gaat niet makkelijk. Is in een berg, gaan alle halen dat hulle kan zien. Ja, nee, dit is ons bewijzen. Ja, nee. Ja, nie net sit, dat hulle net kan sien, dat hulle nie sê, ons het om nie gaan. Stel hem op, oom, dat hulle kan sien, like hy monster. Op die prop. Well done. Tjoh!